Welkom weer. So in die agtergrond sal julle hoor, sing die manne daar. Ons is nog steeds besig hier by Helderberg met 'n potjiekos kompetisie. En die manne begin sommer spontaan sing daar in die agtergrond. Hier is nou 3 van 4. Ons praat 'n bietjie oor kos. En ek wil baie graag aan julle gesels oor die wyse waarop die Here vir ons kom sorg. Die laaste ding waar mense bekommerd is kos. Mense raak benoud as aan die kos in die huis is vir die kinders nie. En ons lewe in 'n tyd waar daar baie sulke benoudhede is. Ons dink byvoorbeeld hier aan hierdie takke wat geval het hier, wat lyk asof die plek afgekap is. Dink hulle maak die bos bietjie skoon en die mense dink miskien vir die natuur is dit word hulle vreeslik verniel hier so en dan miskien vra, ek weet nie of die natuur kon vra, het seker baie vrae gevra. Maar die Here sê vir ons daar in Matteus 6 vers 25 oor die sorge van die lewe, die bekommernis oor kos en sekuriteit en veiligheid, en wie ons is en wat ons is. Daarom sê ek vir julle, moenie bekommerd wees oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of vir julle liggaam, oor wat jy moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos nie, en die liggaam as klere nie. Is so spesiaal dat die Here vir ons kom help om gefokus te wees of dit eintlik belangrik is. Ons lees later ook wanneer ons iets nodig het en ons vra die Here daarvoor, dan sal die Here vir ons voorsien. En alles nood vra ons, Here, kom help vir ons. Ek wil vandag die naam van die Here groot maak, dat hy is die groot voorsiener. Hy waarskei vir ons dat ons partykeer nie moet fokus op dinge wat eintlik nie so belangrik is nie. Wat kos is belangrik. Maar partykeer is ons meer bekommerd oor die kos. Hy sê, kyk na die liggaam, kyk na die mens, kyk na die potensiaal wat ons het. Ek kyk na God wat ons lief het. Waarom sal ons ons bekommer daaroor? Die voëls van die hemel, die lelies van die veld, Salomo was nie so mooi aangetrek nie. En die Here het gesorg vir hulle. En ek kyk uit vir hulle. Ek het al voorheen oor so iets gesels. En vandag wil ek wilde aan die Here bring in hierdie pragtige natuurskoon waar ek hier is. Waar ons 'n bietjie rondloop hier, waar ons ervaar hoe goed God vir ons is. Dus verlede keer, kom ons tel ons seëninge 'n bietjie.
Kom ons sien hoe die Here vir ons seën. So moenie laat ons bekommerd wees nie. Lê bekommernisse by die Here vandag. Dalk is hierdie boodskap vandag vir jou. Ons moet ophou bekommer. Kom ons kyk op na die Here en ons eer hom daarvoor. Dome Johan sê mos hy is 'n mighty warrior. Hy worry baie. Die worrigheid moet weggaan. So ons plek maak vir die genade van die Here in ons lewe en die erkenning dat hy in alles voorsien wat ons nodig het. Kom ons bid net saam. Here, wonderlik is om die naam groot te maak, om hulde aan U te bring, dat U is ons groot voorsiener. Ons hoef nie bekommerd te wees nie, selfs oor kos en klere wat ons aantrek. Ons dink baie keer nie daaraan nie, selfs daarin voorsien U vir ons. Wil ek vra om genade vir almal wat nou vandag ingeskakel is. Ek weet nie wat op hierdie oomblik 'n geweldige behoefte is, of 'n kwaal of 'n benoudheid of 'n siekte nie. Kom asseblief, Here, kom in hierdie dag en raak my vriende aan hierdie genade van ons harte met die bewustheid. U sien vir ons, U is lief vir ons en U kyk uit ook vir ons. Ons is nooit alleen nie, want U is by ons en daarvoor eer ons U. Amen. Die Here seën vir jou, onthou hy is altyd by jou. Die Here kyk uit vir jou, selfs daar waar jy swaar kry, die Here weet van jou. En hy sal vir jou opkom, hy sal vir jou kom seën op sy tyd, dat ons sy naam groot maak as die Here soos U wil. Kom buig ons neer voor U en ons gee die erkenning. Pragtige omgewing hier waar die Here kom versorg hier. Pragtige omgewing waar ons die Here kan eer vir 'n oomblik om hom te kan ken ook. Dis nou 3 van 4 gewees. Skakel volgende week in vir die laaste een oor die tema van kos. Saam met die potjie kos manne hier. En kom ons geniet hierdie week en wees veilig en wees lief vir die Here want hy is lief vir jou. Totsiens. Totsiens. I need you tonight. Oh, sweet soul, show me the light. I said I was afraid. I said show me the way. So. So oh.